Dit is Hannes Visser van die Oudtshoorn Courant. Het is nog steeds zaterdag, die 2 februari. Ek is nou by die huis waarvan ek vroeger gepraat het toe ek daar by die beheerpunt was. Dit is die huis van Johan Rousseau hier so by Volmoed, waar sy dak afgewaai het. Volgens Johan het die ligte windjie opgekom en toe het dit so bietjie begin reën. Toe daar groot haalkorrels geval en die volgende oomblik het daar verskriklike wind opgekom wat die dak afgeruk het. Hy woon al 20 jaar hierso en hy sê hierdie gebou het in 20 jaar al die winde weerstaan. Hier voor sy huis is 'n denneboom wat omgeval het van die wind. Daar is 'n kragpaal wat deur die dak getref is. Plate van die dak hang nog daar aan die kragpaal. Hier links van my lê 'n watertank. 'n Leë watertank. 'n Ander deel van hom lê aan die ander kant die heining. En verder in die pad af lê nog 'n watertank. Johan sê hy weet nie waar die tanks vandaan kom nie. Hulle moet van 'n naburige stuk grond af deur hierdie geweldige wind aangewaai gewees het. En is hier in sy erf neergegooi. 'n Stuk hierso, 'n stuk ander kant die draad. Johan se huis se dak lê oor kan die pad. Terwyl ek nou hierso staan, het die nooddienste wat hiernatoe gery het, 'n oproep gekry om Meyringspoort toe te ry. Ons verstaan, daar sit 'n bus in Meyringspoort vas met kinders in. Die bus is nie in die water nie, maar dit lyk asof hy tussen twee dele van die water is wat hoog is op 'n deel van die pad. So hy kan nie vorentoe of agtertoe ry nie. Ons het nie details daaroor op hierdie stadium nie.